die naam bo alle name. Amen. Die naam die enigste ene, Jesus Christus, of Jesus die Messias, die een wat so gekom het en gekom het. Here, ek wil vanaand, is ek vanaand afhanklik, o Gees van God, van U. Ek is vanaand die een tussen U en hierdie groepie mense. Hierdie kindertjie van U wat voor my sit vanaand. Here, en ek bid dat ek hierdie woord van U aan hulle sal oordra en hulle sal versterk sal wees. En ek dank U daarvoor, Here Jesus. Vader, in die naam, bo alle naam, in die naam van U Seun, Jesus Christus, sê ek vanaand dankie. Die Gees van God, ek bid, Here, dat U sal waai oor hierdie vergadering vanaand. En ek dank U daarvoor. Amen en amen. Amen. Baie dankie vir die uitnodiging dat ek U kan bedien. Ja, prys die Here. Ek dink die laaste keer was dit by 'n konferensie of iets. Ja, Pinksterfees. Nou voor ek by die woord Pinksterfees en by die woord uitkom, op Pinksterfees, iemand sê nou die dag vir my, Pinkster beteken 50, ek sê ja, dit weet ek. Ek weet nou sal my sê algemene kennis, maar anyway. Hy sê ek is nog nie 50 jaar oud nie, sê ek dink jy sal ek nou dan verloor gaan. Smile ek ook maar net. Maar dit niks met jou ouderdom in elk geval. Nou hoekom was dit? Om die eenvoudige rede dat op daai stadium het die Gees van God gebeur op daai tyd. As ons kyk wat presies in Israel gebeur op daai stadium, was daar horde mense gewees van al die lande in die Romeinse Ryk. En hulle moes opgekom het. Dis hoekom elke ding geleentheid was daar. Dit was 'n toeval nie. Hoe die ou mense gesê, as jy toeval, dan val die hemeldag op ons en dan kry ons blou kappies. Nee, niks gebeur vir toeval nie. Niks gebeur, maar net nie. Elke ding gebeur door God se beplanning. En ek wil hê jy moet vanaand gaan oopmaak in Handelinge 1. Handelinge wat geskryf is deur Lukas. Hierdie ouetjie was ook natuurlik net van 'n agtergrond, die gewone gemeentelede wat nie weet nie. Hierdie ou was eintlik 'n baie slim man gewees en sy heer het hom en sy ouers, hulle was blykbaar slawe gewees. Maar Lukas was 'n besondere ouetjie. En hy was raak gesien. En soos hy groot geword het, was hy begin skool en sy meester het hom gestuur om het leer vir 'n dokter. Nou ja, daai jare se dokters en ons dokters natuurlik baie groot verskil, maar tog was jy as 'n geleerde man bestempel. En Lukas het natuurlik het hy Handelinge sowel as sy boek Lukas geskryf. Met 'n spesifieke doel, wat die Gees van God aan hom gegee het om te doen. En hy moes vir ons hierdie goed met die pen neersit, vir ons wat later in die eeuwe kom. Daarom gaan ons vanaand na Handelinge 1 vers 1 tot 8. Dit is eintlik my groot deel wat ek gaan lees. Maar ek gaan nie die hele deel lees vir jou nie. Ek gaan vanaand net lees 7 en 8. Hy sê, en hy antwoord hulle, dit is vir julle nie toe om die tye en geleenthede te weet, wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Nou hoekom het dit gevra? Gaan Israel opgebou, want die disippels wil nou weet wat aangaan. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as hele Judea, Samaria tot aan die uiterste van die aarde. Ok, op daai stadium weet ons dat dit was basies maar die Romeinse Ryk gewees en ander dele, nou ja, al het gesê jy sal bietjie dom wees as jy daar moet ingaan, jy kan daar sonder lewe terugkom.
En daar glad in elk geval nie, want as daai barbarie vermoor, het jy ook teen vir krokodille of leeu's of iets gevoel. Maar hierdie klomp apostels op, na hulle krag ontvang het en die Here vir hulle gesê het, gaan, het hulle opbeweeg. Hulle het die bekende wêreld in beweeg. Ek glo hulle het seker dele hier van Afrika, Noord-Afrika, wat die lande gekry, soos Libië, Egipte, wat in die noorde van Afrika, party van hulle bekende stad of dorp, eintlik nie regtig 'n stad, en praat van 'n stad Timbuktu, wat 'n woestynplek was, wat daai jare, en seker daar, plus minus, paar jaar later eintlik, en hulle sê meer so omtrent daar in Christus se tyd, geweldige karavane het daar verbygetrek. Nou, die wat nie weet waarvan ek praat, kyk daar karavane nie, dit is nie bootbaans nie, dit is 'n klomp mense wat trek met kamele saam. Jy het ook nie gewag daai dae om alleen sommer rond te trek nie, want soos ek sê, jy kan daar vir jou lewe betaal. So daai man betaal het, want net tussen Jerusalem en Jericho het die mense om oorval en oorgemaak. Kom ons gaan vanaand 'n bietjie terug na die skrif toe. Die woord van die Here sê dat ons sal krag ontvang. Dit wil sê dat Jesus dit 'n belofte gemaak. Want die apostels het daai stadium met hulle geweet van die profete, dat die Here die profete gesalf het. Hulle geprofeteer, hulle dinge gedoen. Toe kom die Here Jesus vir 3,5 jaar omtrent. En hy beweeg saam met hulle, en hulle sien wat hy doen. En snaaks, nog steeds kon hulle nie glo en verstaan wat hy vir hulle sê nie. Maar op daai stadium het hulle al begin verstaan, maar hulle het toe nie geweet wat gaan presies gebeur nie. Tot waar wat die woord van die Here sê, in Handelinge 2 ook, dat die huis geskit is, en die Here hulle gedoop het met sy gees. Ons sal krag ontvang. Nou ek praat vanaand vir myself en elkeen van ons, wat sê, ons is mense wat Jesus ken. Die gawes werk. Maar ek praat vanaand, en ek praat vir my, as 'n prediker self eerste, maar het ons dan kragteloos geword? Ja, amen. Ek vra. Amen. Ek gaan jou 'n voorbeeld vat. Ek het bijvoorbeeld 'n rugseer. En ek begin by pastoor Niels om vir my te bid, en ek gaan 'n pastoor, en ek gaan deur van die ou kerkraadlede en die gemeentelede en 10 ander plekke gaan ek. Maar ek word nie gesond nie. Hoekom word ek nie gesond nie? Het ek ongeloof? Of wat is die fout? Want by Jesus is dit die fout. Amen. Ja. Hy sê, gister, vandag en tot alle ewigheid is ek dieselfde. Hy het nie die fout nie. Nou waar lê die fout vandag met die kinders van God, dat niks gebeur nie? Hoeveel van die 9 gawes, wees eerlik vanaand, hoeveel van die 9 gawes van die Gees is werklik in beweging, in werking? Ek het vanmôre 'n woord gehoor, en dit was, geen mens kan 'n woord bring, as jy nie 'n bidder is nie. Ek het 'n goeie voorbeeld. Julle het al seker gehoor, baie mense praat van nuwejaarsvoorneme. Ek het geen nuwejaarsvoorneme nie, behalwe Here Jesus, en die Gees van God, Heilige Gees, help Leon om hierdie jaar te doen wat U wil hê. Ek nog wat sê, wie julle, ek begin vanaand hier by julle, en teen einde van die jaar, as ek nog leef, dan gaan ek 10.000 mense hê vir wie ek preek. Ek hoop julle kan lekker lag, want julle moet nou vir my lag. Is dit nie waar nie? Eerste plek is die ou wat dink hy is, ek weet nie wat nie, en goed nie. Maar die Gees van God in jou lewe kom, en in jou lewe opereer, doen jy goed. Is dit waar of nie waar? Dis waar. Wie was die jongman? Ek glo jy was hier so die jaar en ek praat nie van Stefanus die eerste makelaar en die ander jongman. Here sê vir hom, gaan daar, is 'n eensame pad.
Hier gaan hy. En as jy hoor hier iets aankom, groot moordperde gewees, want dit is hooggeplaaste Ethiopië. En baie mense wat nou nie weet nie, ek gaan maar so ingooi, hulle is so, kan ons sê, half Jood, half nie Jood. Ek weet nie hoe kan mense stel nie. So mix daar. Maar hierdie ou nog begin om te gaan bid, sê die woord. Hy gaan aanbid. So, eerste ding sê dit, daai hofdienaar van die koningin van Ethiopië was 'n gelowige man wat in God geglo het. Amen. Ja. Volgens die ou verbond was hy besny op die 8ste dag, glo my. Jy kan vat so seker as hier, dan gaan jy sê hoekom. Want 'n sekere vrou op sekere tyd jare lank vroeër het vir Salomo gaan kuier. En sy het 3/4 van die klomp priesters saamgevat en die Joodse geloof aangeneem. Tot hierdie hofdienaar, die Bybel gee nie sy naam nie. Nie belangrik nie, sou dat mense dat sê. Maar hy het die Christelike geloof oorgedra aan die Ethiopiërs. Ja, maar vandag is die een kant naam in ons eie dorp. Die een kant van die dorp is Ethiopiërs is Christen, die ander kant van die dorp is moslems. Wat het daar gebeur, dit weet ek nie. Kon die Jezus kan dit kan eendag vir ons sê. Maar ek wil hier vandaan sê, die woord van die Here sê, ons sal krag ontvang. Amen. Jy weet jare gelede, 70 jaar, ek is nie so regtig so oud nie, maar in die 70 jare toe ek 'n tiener was, het ons so pamfletjies gekry, Christen sonder Christus. Kragteloos. Jy bid dat jy blou word en niks gebeur nie. Amen. Maar hier kom hierdie ou. En hy vertel vir die hofdienaar stop. En hy vra hom, die hofdienaar is besig om die boekrol van Jesaja te lees. Jesaja 53 in ons Bybel. En hy sê vir hom, kan jy verstaan, en die man vry, maar kan nie, praat hy van hom iemand anderste. En hierdie jongman sê, ek sal hom, stop, dan sal ek jou verduidelik, ek weet waarvan my praat. En hy bring hom die evangelie van Jesus Christus. En net so ek wat hulle gered en hierdie groot was opgewondenheid, nie net om hy, maar die persoon ook seker wat hierdie beampte van die koningin vergesel het die woord gehoor. Dit word nie beskryf nie, wat toe gebeur het en wat nie, maar ek glo, omdat hy nie sy eie waantjie gery nie. Hy het iemand gehad wat sy karretjie vir hom gery het, ter so hoog geplaas het. En hy het 'n paar, heel moontlik, paar wagte saam met hom gehad. Want soos ek gesê, daai jare, het jy nie alleen rondgery nie. Die dom mense doen dit, naam so hoog, waardige bekleed. Maar die woord van die Here sê, toe die man die woord aanval, toe sê, daar is water. Want hy moes daar in elk geval stop om water te kry vir die pad verder. Hy sê, wat hinder my om gedoop te word? Net soos hierdie daar met mense sukkel om mense gedoop te kry nie. Never mind, eintlik kan ek so stel, 'n klomp sondaars deur die water te jaag nie. Hy het so omgered en so, ek wil nie sê soos 'n klip nie, want 'n klip kan jy nog ordentlik iets opskryf, en 'n baie groot klip is, kan jy heeltemal Jesus red daar opskryf, kleintjies kan jy dit so pak, en Jesus se naam daar skryf. Maar hierdie man sê, wat behinder my? En toe hy gedoop is in die water uitkom, sê die woord van die Here, die Gees van God, Philippus vat en hom op 'n ander plek gaan neersit. Hy was nie eers, sover ek weet, help my reg, sover ek weet, was hy nie eers 'n diaken nie. Hy was 'n gewone gemeentelid. Amen. Vergeet wat die apostels gedoen het, die woord van die Here sê wat geloof en skade wees het geval, mense het gesond word, duiwels het gespat, elke ding. Maar hier 'n gewone mens, dis hoekom vanaand in die begin van 2020, wil ek vir julle aanmoedig, die woord van die Here sê, ons sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor ons kom, en ons sal dinge doen. Jesus het gesê, julle sal meer doen as ek. Amen. Maar wat doen ons vandag? Ons doen 3/4 minder. Ons doen heeltemal anders.
Iemand bring dalk 'n baie mooi boodskap en dit is verby. En as jy uitloop en tel almal op jou oor, dit was so baie mooi boodskap. Maar wat maak die mense met die boodskap wat uitgaan? Ek vra. Hoeveel is my gebedslewe? Hoeveel is iets gebedslewe? Want as jy nie bid nie, en met die woord van God besig is nie, gaan jy verloor. Amen. Hulle het so baie snaakse siekte, wat mense kry naamvrings is baie beroemd snaaks, as die vrings is nogal baie net vir daai tipe van siektes. Want hulle dink hulle is altyd vet. Nou wil hulle maar word. Nou eet hulle ietsie, dan loop hulle draai en gooi hulle dit wat hulle geëet het weg. En dit so kan stel. En maar as gesê ek moet altyd let dat ek voordenklike kans op taal praat. 'n Pastoor en gemeente. Hoeveel van ons mense doen dit dalk in die gees ook? Dis waar. Ja. Die prediker, wie ook al, die evangelis of die herder, wie ook al die woord bring. Jy eet hom en dan loop jy net aan die ander kant. Dan gaan gooi jy dit weg. Jy raak dit uit hoor. So maande dan weer oor dalk. Paulus staan voor die gouverneur Felix. Felix nooi toe vir koning om saam te wees. Hy sê kom, ek het 'n man by die priesters van Jerusalem gestuur het. Hy het so vinnig aan my taal gesê wat ons moet verhoor. En hy sê ook dat die vorige gouverneur het iemand ek was verlaat en so aan. En dan gaan luister wat hy sê. En wat sê die gouverneur op die dag? Paulus gee my 'n kans. So later weer na jou hoor. Op 'n kolding, ek was hy ook gewees en sê, Paulus, die geleerdheid het jou nou mal gemaak. Goed werk nou nie meer so lekker. Ja, die geleerdheid, en is weet jare gelede waar 'n plek waar ek gewerk het, en ons het dit genoem, mense het dit Bybelpunch. Dit wil sê, ek weet nie of mense reg Bybelpunch kan raak nie, maar in elk geval. Jy later hoor. Die gouverneur het nooit by Jesus uitgekom nie. Maar ek wil vanaand vir die gemeente sê, waar is ons krag in hierdie eeu wat ons leef? Glo my, hy het die krag van God gesien, maar hy het sy rug daarop gedraai. Maar glo my, hy het elke ding gehoor wat Paulus gedoen het, hy het elke ding gehoor wat Johannes en Petrus gedoen het, en die ander apostels en van die gemeentelede. Glo my, hy het ook gehoor hoe Stefanus die eerste martelaar gesterf het vir die naam van Jesus Christus. Ons weet nie wat gebeur nie. Iemand het vir my vandag gesê, hy sê, hy is een van die topwerkers in die sekere firma. Hulle bou blijkbaar machine en goeders. Partykeer as hy ingenieurs ewen hulle, weet nie wat nie. Dan bid hy sê, Here, gee my insig en wysheid om hierdie ding te doen. En die Here help hom. Die ene ou is die hoofdirekteur van die besigheid gesê, hulle kan almal fire, maar hulle moet net nie vir daai man fire nie. Dan is jy ook maar gefire. Hy vir sy voorman en gesê. Hoekom het hulle leen hom nie? Hulle weet waar daai man pad gebeur is. Maar hy sê vandag vir my. Hy sê maar as hierdie merk van die wees inkom, dan hom sê vat die merk en hy gaan sê nee. So wat gaan gebeur, hy gaan koop. Dit hardloop so van hom. Weet iemand het op 'n kol gesê, China gaan evangeliseer en hy weet nie waar gaan van hierdie lande, die ander kan die skleurpiogies en 'n draai in Amerika gemaak, toe sê ek, nee wat, bly maar liewer die Jan Tuisbly se karretjie inbraak van in Suid-Afrika, daar die pers wie oorgaan is miskien dan nie weet. En dis haas op pad na ons.
Dit klop in ons lewe. Woord sê van die Here sê ons sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor ons kom en ons sal sy getuies wees. Is ons in die jaar 2020 wat ons begin 'n getuie wees vir Jesus? Of gaan jy soos 'n jakkals wees en draaie maak en sorg dat jy uit is? Wil nie my eie beeld blaas nie, maar ek jou sê baie van hierdie moslems weet wie ek is, ek groet vir hulle en ek praat baie keer met hulle. Die een het ook iemand om vervolg vir my Afrikaanse Koran gegee. En ongelukkig op vervolg toe sê ek, hoor jy so, hierdie Bybel, kom ons gaan dit so stel, hierdie mooi Bybel in boere Afrikaans, wat ons sê, gaan mense oordeel om dit ons nie doen nie. Maar glo met die Koran gaan daai boek net so hard oordeel. Ja. Want daai boek praat van Jesus en sy moeder Maria meer as enigiets anders. Nie eers hulle profeet Allah, ek meen Mohammed, het so baie van hom geskryf as van Jesus nie. Jesus se wonderwerke. Ek vra 'n vraag vanaand. Is ons kragtig of kragloos vandag? Hy sê maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Kom ons gaan 'n bietjie meer na die ding, die uitstorting van die Heilige Gees daai dag op Pinkster. Wat het gebeur? Dus ek sê hierdie mense het 'n afwagting gehad. Die Here het hulle gesê gaan Jerusalem toe. Wag vir my. Na hulle gepraat het, toe sien hulle hy begin lig. En hy lig op 'n wolkpad hom weg. En die engele sê vir hom, die boodskapper sê vir hom, soos julle hom gesien gaan het, so sal hy terugkom. Amen. En hy gaan in Jerusalem rond. En hulle weet nie wat om te doen nie, maar die Here het vir hulle gesê, wag hier in Jerusalem. En dan gaan daar na die boventrek toe. Opgewonde, hulle weet nie wat gaan gebeur. En skielik daai oggend, toe hoor hulle wind. Dog net 'n wind wat bietjie opsteek, maar hierdie is nie 'n wind nie. Hierdie is mense gedagte dat hier 'n probleem. Hier is 'n storm op pad. Maar die woord van die Here sê dat hy het geskit, daai gebou het geskit. En 'n vuurvlam het op hulle verdeel, tonge, en op elkeen gaan en hulle begin praat in verskillende tale. Jy kan daai deel lees, Egipties en Libanees en Arabies en alles, hulle begin praat. Maar ek glo daar is van hulle wat in elk geval in hemelse tale ook begin praat het. Ander klomp het gesê, dis het van dronk ouens hier. Hy sê my 3de uur. 8 uur vir ons tyd. Petrus staan op en hy sê, dis nie dronk mense nie, maar dis wie daar profeet Joël geprofeteer het. Die laaste dae spreek God sal ek my gees uitstort. En daar het iemand vir my ook gesê, maar God is 'n God van orde. Moenie so raas nie. Nee, hoor jy so ek vra nou 'n vraag by hierdie gemeenskap. Wat is God se orde en wat is ons orde? Amen. Ek het daai mense op 'n pol gevra, sê nou hoe dink julle daai dag in Handelinge 2 plaasgevind? Is dit nou hoe ordelik sou julle gesê word? Mense, ons sit hier in hierdie gebou. Ja. God stuur daai wind hier in vanaand. En hierdie plek skud. En van hier pastoor af reg deur tot by my. Klein en groot. Val onder die Gees, profeteer, praat in tale. Wat dink jy gaan hierdie mense hier rondom ons doen? Dan sê hulle, wonder wat gaan daar by pastoor Nielsen aan. Blomme, hulle sal hier na toe hardloop om kyk en sê, hoor jy wat gaan aan hierso? Breek die mense die plek af. Nie een van ons is vandag wat hier leef, vandag wat hier sit. Sal weet nie, maar ons het gehoor in 1906, 1914. Wat het God gedoen? Dat die brandweer gejaag het, met al die plekke Jenny aan die brand. Polisie en brandweer in haar geval van God hulle daar neer teen by die deur, hulle slaan grond soos 'n os wat geskiet is.
Ander ons kruip weg as die Job, weet nie wat hier aangaan en dat ons weghardloop. Anders bely hulle sondes en kom by Jesus uit. Waar is ons krag vanaand, geliefdes? Waar is ons krag? Amen. Vanaand sê ek, bid vir jou broer. Maar dit is ook nie waarheid. Suster, moenie bekommer wees en draai op in die gebed. Siekes word nie regtig weer gesond nie. Dowes hoor nie. Blindes sien nie. Krepels loop nie. Ek vra vanaand. Waar staan ons met Christus? Daar staan ons met die krag van God. Bly met gedaan na my toe gaan en gaan na Matteus toe op. Ek het nou 'n ander ding hier net voor by Matteus kom, Joel, ek kyk daar in my King James vers en as jy dis ek gewone King James. Nee, hier is maar nie weer een nie. Nou ja, ek kan nie die naam so uit sy naam hier. Nou pastor is my model braai. Yahweh is God. Dit is die eintlike regte een vir julle weet of sy naam is, maar dis die regte manier hoe hy gespreek word. Yahweh. Maar ek wil vandag sê hy is God almagtig. Amen. Hy is die krag. Die Hebreërs en Arameërs praat ons van Jesus, dis wat Messia. Die kragtige een. Matteus 17. Ons gaan 'n bietjie daar hoor wat sê Matteus vir ons. Matteus 17. Ek dink dis amper die deel wat ek geliefd het wat ons amper kan slaan. Matteus 17. Die wetgewing. Matteus 17. Daar sê Matteus 17. Wat sê Matteus 17 vers 21? Die opskrif in elk geval is verheerliking van Jesus op die berg. Hy sê maar hierdie geslag sal nie uitgaan behalwe deur gebed en vas. Nou ek het vir my en vir u vanaand baie slegte nuus. As ons wil kom waar die Here Jesus ons gehad wil hê, dan ons moet begin vas en gebed. Nou wat ek sê nou ja, die jonges kan dit makliker doen, seker sy ouers. Maar ek wil vanaand sê, kom ons begin by die ouer mense. Julle kan miskien nie met die krag rond te ry nie, om mense te besoek nie, dat dit en dit nie. Maar gaan daar in die binnekamer, bid vir die predikers, bid vir jou familie, bid vir jou dorp. Die grootste predikers tussen ons, wat sukses behaal het. Dis nie net sy alleen, sy afsondering en vas en gebed nie, ja, dit moes ook wees. Met die 110 ander mense, wat hy dat nie eens kon weet, dat vir hom ingetree het. Ja. Seker, vrou het eendag vir 'n pastoor gevra, pastoor, vir wie moet ek bid, want ek weet nie, toe sê die pastoor, wel bid vir my. Sê, hy pastoor, hier is die pastoor, ek kan nie vir jou bid nie, toe sê suster, ek is reeds die een vir wie jy moet bid in hierdie gemeente. Die evangeliste, bid vir hom. Bid vir die kerkraad. Dat God hulle kan versterk deur sy genade en sy krag. Ons kom weer krag toe. Pas in gebed, my geliefdes, is vanaand 2020 se sleutel. En dan wil jy nie pas en bid nie, dwing jy om te pas, want ek weet daar is mense wat medisyne miskien kan kry en nie kan pas nie. Dis logies. Maar kyk wat is jou ete en werk om so uit, dat jy dit
En los daai groot bord uit, groot ding uit wat baie ras en baie geld in jou sak en ja. Op daai stadium. Los, was dat baie goed. En as jy nie kan regtig, miskien, soos ek sê, kos los nie, gaan dan vir Daniel vas vrugte en groente. En die Bybel sê, toe hy en sy maat klaar was, toe kyk daarop die na hulle sê, kon nie smaak weet nie. Dus dit is net al wat julle gee, hulle iets anders te gee, die dink ek het hy daar miskien vir hulle gevraag. Sê nee, net dit wat jy vir ons gegee het, ons gee. En die woord sê hulle beter gelyk as die ander ons wat lekker kos en steeds en van die beste geëet het aan die koningstafel en sy wyn gedrink het. 3/4, ek weet nie of dit nou net sterk drankwyn of gewone wyn was nie, in elk geval. Maar die manne het beter gelyk Daniel en sy 3 vriende as die ander klomp. En dat die krag begin loop, dat die gawes van God in jou begin werk en jy jou oor kry om te hoor wat die Gees vir jou sê. Baie mense ongelukkig glo nie meer in hierdie dag en af te soen. Ja, hy bid, maar hy gaan nie in afsondering voor die aangesig van die Here. Hy sê, maar ek kan nie verstaan, die gemeente groei nie, en ek preek swaar. Ja, ek weet daar baie harte koppe en harte en nekke, maar die woord sê ook, hulle wat harte en nekke is, ook gaan hulle nekke breek. Jammer om te sê, maar naam ons een boerenasie, is dit nie? As jy hardkoppig staat, nekkige klomp mense by mekaar, wat ek in dagse lewens gesien het, is hierdie boeremense. Is dit nie waar nie? Ons het ons allemaal Afrikaanse kiesge, ons een paar Italianers en Grieke en Morgaanse en die soort Afrikaanse. Naam is een bykie evangelie van Jezus God. Jy weet al, my pa was een ouderling, my opa was een ouderling, ek is een ouderling, dat die katkesering is aangeneem en voorgestel. Dus die een, by DCI, die voorsitter, en dit is een prachtige jongman, en hy sê die aand, ek weet, saterdag aand, sondag moet hulle voorgestel word. Saterdag aand het hy nog gaan dop, volgende oggend, so staan hulle allemaal aan een rij voor die gemeente, en hy so babbelas, hy weet nie of het in gans of dan, dinsdag is. En die dominee sê, broers en sisters, ek wil julle sê, hierdie klomp jong mense, die Here is lief vir die Here is gered. Dus hy bid eintlik net dat die dominee klaar kom aan sy pop op ons. Wat? Kom by Jesus uit. Jong man, jong dochter, kom by Jesus, bejaarde, kom by Jesus uit. Die evangelie is eintlik amper kan ek sê meer vir die jong mense as vir die ouer mense, nie dat dit die ou mense afskeep moet. Maar as jou ou mense bene nie meer kan hou nie, en dis hoekom ek gesê, waar is die bidders? Waar die jong mense kan gaan, by die skool, by die universiteit, by die college, waar jy ook al is, by die werk, en jou lig laat skyn, en dat die krag van God in jou lewe begin manifesteer. Ek vraag vanaand. Wie wil vanaand kom en sê, Here, ek soek die krag van God in my lewe. Daai regte, egte krag van God in my lewe. Dat die neergegawes weer werk. Dat die eenvoudige bediening weer werk in my lewe. En in ander mense se lewe. Dat daar lewenkrag van God sal ontstaan in my lewe. Kyk, ek en u as gemeente, ons kan bid, Here, red Pietie en Sannie en die ander kant, daai dronk Jan, Kosie se sieling goed. Ja, is reg. Dis wat ons moet doen, is dit nie? Maar dat daai mense kan sien dat die krag van God in ons lewens manifesteer. Ek vraag vanaand. Wie is daar vanaand? Sê ek soek die krag van God, soos nie daar van.
wat vir my baie hartseer maak, binne eeu, tussen 1906 en 70s, 80s, die laaste. Dan was ek ooit so lang, die krag van God, naam van die naam, afgelopen. Waar was hy daar? Daar gebid was. En die vuur van God het geval. Ek vra vanaand vir myself. Hierdie boodskap is vir myself as die begin van die jaar. Is die altaar vir my hart reg? Is die altaar van my huis reg? En dan die groot vraag seker vir ons wat in die bediening staan, raad en herders. Hoe is die altaar van die gemeente hier? Is hy reg? Lei in skerwe. En dat is in skerwe lê, kan die vuur nie val. Help my praat en baie sal dalk weet na van die ouer mense, weet daar by Beulah Park en wat is daai een van die AGS, ek kan dit nie eens van onthou nie, maar na te pad, die weet die gees van God het so geval daar, hoe dit was so lekker. En ook vlees maak nie meer lekker as jy vir baie lang tyd in 'n vleiskas gestaan en al. Soek nou weer nie. Ek vra vanaand, geliefdes, hoor wat ek sê. Daar vanaand mense is in hierdie gebou. Jong en oud. Klein en groot. Sê ek wil die krag van God in my lewe hê, soos wat die Bybel sê, en ek bereid om te loop, hierdie pad te loop. Glo my, dan sal jy groei kry. En ook jy moet sukkel met mense van ander kerk af, om God nie enig regtig wil die ons in die straat uit sal kom. Dan lyk jy miskien so erg, en so kyk jy, lommetjie, kabouter, wat het ons nou weer? Maar die Here bereid sy siel en maak hom vry. Ek gaan nou net 'n getuienis vir die laaste afsluiting gee. Maar ek moet eers 'n bietjie hier wag. En die Deuteronomie, baie praat van Deuteronomie, dat baie maar af. Kreefdorp. As ek my vrou en my seun was op daai stadium, ook so voorgesit, want ons as die kerk raad en jy moet help met die bediening van mense. En jy kom hierdie ou en ons sit om en ek begin, en die Satan homself begin manifesteer met daai man. Nou ek van hierdie stoel gestaan. En daai klein mannetjie gly af so, soos bakpootjies gehad. Snaider was hy. Maar hy wil begin daar beweeg. En die een ou pak sy Bybel oop, die jong man, en hy sit sy Bybel op, bestraat daai Bybel. Toe daar ou kom, ingestap het in die agterkant van die kerkie. Toe het hy na drank geryk, hy het 'n rugseer gehad. Hy was sterfel. Toe die Here Jesus in die gees van God in die plaas. Dis hy nagter as wat ek is. Nagter as wat ek is. Wat sê ek vir jou? God kan 'n ding doen. Maar is ek net bereid om hierdie prys te betaal? Maklik om te sê, pastoor so, broer so, suster so, wat was. Maar is ons bereid om hierdie prys te betaal? Want toe ons aangesaai het in elk geval na, eerste plek as kind van God, jou hart en lewe vir die Here gegee, het die Here vir jou opdrag gegee. Ons wat in die bediening het verseker 'n opdrag gekry. Gaan en doen wat jy moet doen. Wat jou aanvind om te doen, jy doen. En ek wil vanaand vir julle aanmoedig. Hierdie boodskap ons het vanaand vir julle. Gaan jy of gaan jy dit nie doen? Maar gaan sit, moenie net op besluit ek gaan nie. Gaan sit en bereken die koste. Want die woord sê God, en baie mense wat in die ambag is al weet naam in die boubedryf.
Jy bou nie 'n plein as jy nie gaan die kostes bereken vir jou sement, jou stene, jou hout, jou teels, enigiets. En daar is nou julle gemeente wil een of ander tyd 'n kerk bou. En jy moet die koste bereken om daai kerk te bou, nie halfpad afbou en sê nou kom hoor nie, ons het nou nie meer geld nie. Wag nou vir die volgende 10 jaar om jy weer geld kry. Jy moet kan kostes bereken om te doen. En ek wil u vanaand sê, wees verseker, as jy die kostes het gewerk en jy sê, Here, ek gaan dit doen vir jou, dan gaan jy. Amen. Deur die krag van die Heilige Gees aanspoor. Nou glo my, ek kan u verseker dat hierdie evangelie waar is, kan ek u vanaand sê, jy gaan die vrugte pluk. Ons gaan die vrugte pluk. Amen.